En 'n baie lekker hartlike goeiemôre vir jou. Ek wil vanmôre vir jou so twee gesegdes van twee mense wat deel van my lewe was en is altyd gehad. Die een het altyd gesê, of die vraag gevra: het jy vanmôre wakker geword of het jy wakker geskrik? Ander het altyd gesê, waar wil is weg, maar my wil is nou weg. En eintlik het al twee nou maar hierdie gesegdes gebruik om eenvoudig net 'n toestand van 'n bietjie negativiteit in mense lewe te beskryf. Nou ek wil nou vanmôre vir jou iets sê. Baie goeie vriend van my. Het ons nou die goeie nuus gekry, is genees van kanker, en ons sê loof die Here. Ons is dankbaar in die Here. Maar ek dink aan die twee gesegdes en ek dink aan hierdie man wat nou genees is. En ek sien die sprankel van hoop. Die wil om weer te lewe op sy gesig. En hier kom ontstaan die gedagtes by my. Weet wat, ek en jy word getreiter deur die negatiewe elemente rondom ons. Party mense sukkel en hulle kyk vas teen hulle finansiële nood. Ander sukkel en hulle kyk vas teen hulle werksomstandighede. Ander sukkel en hulle kyk vas teen die verkeer. En ander sukkel en hulle kyk vas teen wat ook al. En ek wil vanmôre vir jou sê, God is die outeur en die gewer van lewe. Kom ons leer, maak saak wat omstandighede is nie, maak saak wat ons deurgaan nie, om eenvoudig net lewe uit te straal. Ek lees nou dag 'n baie, baie mooi ding raak. Die persoon sê hierdie woorde, hy sê, if you change your thinking of life, life around you will change too. Kom ons gaan maak 'n verskil. Kom ons gaan lewe en ons wys dit deur die manier waarop ons die lewe hanteer. En op die manier help ons ander om ook weer lus te kry om te lewe. Here, baie dankie vir u woord wat sê, God is lig en in hom is daar geen duisternis nie. Baie dankie dat ons kan lewe en lewe in oorvloed kan hê volgens u woord. En dankie Here Jesus, ons weet vanmôre dat u help ons deur hierdie dinge wat partykeer dalk geneig is om net te veel te wees. Aan u kom toe die lof, die eer en die aanbidding van ons harte. Amen. Baie lekker dag vir jou. Bye bye.